Baie dankie vir die geleentheid om met u te kan kom gesels. Dit is inderdaad 'n voorreg. Ek het, toe ek hier aankom, toe het Gerben nou verskoning gemaak, toe sê nee, die gemeente is heel wat groter, hier is 120 mense. Dit is nie al 120 wat hier is nie, maar toe laat ek my nou aan die storie van die predikant wat so 'n bietjie voortvarend was. En hy daag daarop by 'n dorp om te gaan preek, en daar is toe amper niemand. Die predikant het nou maar so 'n bietjie baie van homself gedink. Hy vra toe vir die ouderling, maar broer, het die mense nie geweet ek kon praat nie. Sê die ouderling, doen nie, ons het dit maar probeer stilhou, maar dit moes iewers uitgelek het. So ek is baie dankbaar dat u almal hier is, en dat u kom luister, en dit is 'n voorreg om met u te gesels oor goed wat ek dink vir ons almal as gelowiges eintlik na die hart lê, want die mense word elke dag gekonfronteer met wat rondom ons aan die gebeur is, met die spanninge, alles wat daarmee gepaard gaan, en dan vra ons vir onsself die vraag, wat is 'n gelowige se rol? Moet ons ook begin toi, moet ons ook klippe gooi, moet ons ook veld aan die brand steek, wat moet ons doen? Ek dink die Bybel het vir ons mooi riglyne daaromtrent gegee, en ek is dankbaar dat ek die geleentheid kry om hieroor te gesels. Ek het sommer gedink om net te begin met so 'n bietjie van 'n oorsig oor wat in die breë politieke prentjie in die land aan die gang is, want ek dink die gebeure wat hier rondom ons afspeel, die protesoptogte, die dienslewering betogings, alles wat daarmee gepaard gaan, staan eintlik midde in 'n groter prentjie wat op nasionale vlak afspeel. En ek dink die groot prentjie wat hom afspeel op die oomblik is eintlik maar die politieke magstryd wat besig is om te ontvou. Die ANC hou teen Desember verjaar sal hulle leierskapsverkiesingskonferensie hou. Zuma se termyn verstryk as president van die land. Interessant genoeg is die ANC grondwet nie duidelik daaroor dat 'n president net vir 2 termyne moet staan nie. En daar was selfs sprake dat Zuma aanvanklik planne gehad het om maar aan te gaan en dan maar net uit te tree as president van die land, maar nog steeds as president van die ANC aan te gaan. En dit lyk intussen of hy daarvan afstand gedoen het. Dit lyk of hy sy vorige vrou nou voorstoot om op te volg. En uiteraard is sy nou die gunsteling binne die sogenaamde Zuma-kamp om die volgende president te word. Binne die ANC is die ander kamp wat groot is maar Cyril Ramaphosa se kamp, wat waarskynlik teen Cyril Ramaphosa tel, en daai opsig is die feit dat hy geweldige sakebelange het, dat hy eintlik een van die swart mense is wat na 1994 verskriklik ryk geword het. En dit het dikwels binne die bevrydingsbewegings gaan dit nie so goed af nie. Ou moet nie sigbaar ryk word nie. Jy moet sê jy's arm al as jy het jy baie geld in die sakke. Ramaphosa het dit nou nie gedoen nie. Hy het groot beleggings, hy het al baie duur buffels vir miljoene gekoop, en dit tel 'n bietjie teen hom, maar wat veral teen hom tel is die feit dat hy uit 'n etniese groep kom wat bekend staan as die Lembas. Dis 'n baie klein stam daar in Noord-Transvaal of in die Limpopo provinsie. Die Lembas, interessant genoeg, is eintlik maar 'n substam van die Bendas, en die antropoloog sê vir my dat dit baie interessant is dat daar goeie navorsing gedoen is wat dui dat die Lembas eintlik afstammelinge van Jode is, wat so deur die eeue uit die noorde afgetrek het deur Afrika en toe geassimileer geraak het met 'n swart stam, maar baie Joodse tradisies in stand gehou, soos dat hulle seentjies op die 8ste dag besny word en die tipe van goed. En dit is uit daai stam wat Ramaphosa kom. Nou weer eens gegee oor al sy sakebelange en die goeie vriende wat hy in die kapitaliste wêreld het, word dit dikwels met baie agterdog begroet vanuit die swart gelewe. En alhoewel dit vir ons na die logiese keuse lyk as 'n goeie ANC-leier, is dit nie so gegewe dat Ramaphosa die volgende president sal word. Ons sal gelukkig nou binne die volgende 6 maande sien wat gaan gebeur, en uiteraard sal jy ook sien dat baie van die spanning wat nou op al hierdie diensleweringsbetogings, kan jy altyd maar herlei op een of ander manier
na 'n magsvertoon wat deursyfer na die grondvlak toe en ons wat op plaaslike vlak hulle self probeer posisioneer. Die ander name wat ook al genoem is ou Matthew Sposa en Lediwe Sisulu. Ek twyfel of hulle regtig die groot steen het dat hulle regtig in die ANC volgende president sal word, maar hulle sal ook op een of ander stadium sal hulle by een van die twee groot faksies dan skaar om verder duidelikheid te bring wat daar gaan gebeur. Nou, 'n tweede belangrike verhoogde faktor wat vir ons baie belangrik is en wat onrusbarend ook vir ons is en wat ook verband hou met die gewelddadige betogings wat ons vroeër sien gebeur, is die demografie. En die demografie van Suid-Afrika is 'n demografie wat enige ou vir jou sal sê, 'n land wat so lyk, is 'n land wat op 'n tydbom sit. Ons het 'n baie jong bevolking, die bevolking word eintlik al hoe jonger, en ek praat maar meerendeels meer van die swart bevolking in die land. 'n geweldige groot gros mense wat in die ouderdomsgroep van 5 jaar tot 25 jaar oud is. En dit is die een belangrike ding, so daai piramide loop so as jy nou die bevolking so op 'n grafiek aandui. En dan die ander ding is die hoë voorkoms van werkloosheid. Dat jy 'n geweldige groot werkloosheid het, baie jong bevolking en mense wat toenemend arm word. Ons het nou gehoor dat die afgelope week is dit bekend gemaak dat die bruto nasionale produk met 0,7% geval het. Wat wys dat die totale inkomste in die land minder geword het. Nou, ons weet die bevolking groei vinnig, inkomste groei stadig, so dit sê die hulpbronne raak minder. En as meer mense wat vir minder beklei en dan barst dit uit in die tipe van goed wat ons op die oomblik sien gebeur. En dan sien ons ook die absolute obsessie met transformasie. Die woord transformasie is 'n woord wat nergens in die grondwet staan nie, maar is 'n ANC beleidswoord. En hierdie ANC beleidswoord het 'n geweldige bedryf geraak in die land. Elke liewe ding moet getransformeer word. En die ironie is hoe meer getransformeer 'n organisasie is, hoe groter mislukking is hy. Ons sien die mees getransformeerde organisasies in die land is Eskom en die SAIK en die Poskantoor en SAL. Noem maar elkeen van hulle op, dis organisasies wat 100% getransformeer het wat die samestelling van hulle direksies betref. Maar saam met daai transformasie het nie kundigheid gekom nie, daar het nie ervaring gekom nie, aan nie besigheidsvermoë gekom nie. Daar het eintlik goeie mense is dikwels met onbekwame mense vervang. En dan sien 'n mens dat hierdie groot staatskorporasies net verval in 'n mislukking wat hulle werk betref. En aan die ander kant in 'n kultuur van plundering waar mense dood eenvoudig net die geleentheid gebruik om hulle self te verryk. Het sy deur middel van kontrakte met kontrakteurs of watter ander manier ook al. Dan sien 'n mens ook wat die grondwetlike beskermingsmaatreëls betref. Die grondwet is 'n bruikbare stuk wetgewing. En 'n groot deel van my werk is om te litigeer, hof toe te gaan en te probeer om grondwetlike regte te probeer afdoen. Maar ons in die laaste jare het ons so 'n bietjie teen 'n muur vasgeloop waar ons agtergekom het, maar mense het altyd gedink die grondwet beskerm taal. En toe die universiteit skielik Afrikaans afskaf, toe kom ons in die hof die hoër beslis, maar taal word beskerm, maar dit beteken nie Afrikaans moet op universiteite beskerm word, dit beteken iets anders. So mens sien toenemend ook 'n tendens waar ons mense gekonfronteer word met die realiteit dat beskermingsmaatreëls wat ons gedink het daar was, en goed wat ons gedink het ons aan kan vashou, is nie noodwendig daar nie, dit lyk nie of dit ons so gaan help nie. En dan, met al hierdie goed in ag genome, sien ons ongelukkig weer 'n opflikkering van immigrasie op die oomblik. Het is baie interessant om te hoor dat die goed kom so in golwe, daar was hier net na 94 'n geweldige opflikkering van immigrasie, weer in die tyd toe Zuma net oorgevat het en toe dit so 'n bietjie afgeplat. Maar die reisagente en al die mense sê vir my dat die laaste tyd van
vanuit die jongste dramas rondom Boeta en al hierdie goed gebeur het, is daar geweldige belangstelling by mense om te emigreer. Toe ek nou hiernatoe ry, toe luister ek op die radio na die omroeper wat praat op RSG nogal, wat sy sê die goed wat die laaste 2 weke gebeur het, laat mense met kromskouers loop. Sy sien mense loop met kromskouers. En dit is inderdaad so. Ek dink, as mens na hierdie goed kyk, dan is dit 'n prentjie wat 'n bietjie donker lyk. Dan loop mense met kromskouers en dan is dit maar een van die 3 nature van menswees wat inskop. Hulle sê mos as jy met 'n krisis gekonfronteer word, elke mens reageer op een van 3 maniere. Dis of om te veg, of om te vries, of om te vlug. En die reaksie is presies so wat groot landssituasie moet. Ons sien mense wat emigreer of vlug. Ons sien mense wat vries, wat net eenvoudig besluit, trek my van alles, ek steek my kop in 'n gat en ek hoop alles wat gebeur en nie lekker lyk nie gaan verby my. Jy sien ook mense wat veg. En daai veg is goed, maar die belangriker is dat mens daai veg op die regte manier moet doen en dit moet doen aan die hand van dit wat ons as gelowiges geleer het. Op watter manier kan 'n gelowige veg om 'n absolute stel. En dit bring my by die onderwerp van vandag se gesprek, naamlik geloof en verset. Ek het gedink, dit is toch belangrik dat as 'n mens wil praat oor 'n gelowige se rol te midde van hierdie omstandighede, is dit toch goed om te gaan kyk na wat ons bely, wat staan in die belydenisskrifte, oor gelowiges se rol te midde van 'n regeringsstelsel. Dit is baie interessant dat artikel 36 van die Nederlandse geloofsbelijdenis baie spesifiek gaan oor die verhouding tussen gelowiges en die regering van die dag. Het is my eintlik goed om dit te weet, Guido de Bres, wat die belijdenis opgestel het, en wat daarvoor bekend geword het uiteindelik gesterf as 'n martelaar. Nou, aan die hand van die staat Kerk, wat maar as 'n geheel gefunksioneer het in daai tyd. Ten spyte van die feit dat die staat Kerks opset van daai tyd eintlik ook korrup was, en ook op die verkeerde pad was, en ook ver weg was van die Bybelse skrif, Bybelse riglyne, het hierdie belydenis tog dinge gesê wat vir mense partykeer laat wonder nou, as die regering dan sleg is, as die regering dan korrup is, kan jy nog steeds geloof. Maar die belydenis sê, ja, jy moet. En ek het gedink ek wil die belydenis, of die betrokke artikel net so struktureel opsom, dat 'n mens net 'n prentjie kry van wat presies bely ons en wat glo ons rondom gelowiges in die regering. Ons sê in die eerste plek, God het owerhede ingestel weens die verdorwenheid van die mens. Mense is sondig en daarom is daar owerhede wat die sonde moet straf. God wil hê dat die wêreld deur wette regeer moet word, om in die eerste plek losbandigheid te beperk, in die tweede plek die goeie orde te handhaaf, om kwaaddoeners te straf, en om deugdsames sowel as die woordbediening te beskerm. En dan sluit die artikel af met wat is ons plig as gelowiges. In die eerste plek is ons plig om ons belasting te betaal. Christus het ook gesê, betaal die keiser wat hom toekom. Die tweede plek om gehoorsaam te wees, nie in alle opsigte nie, gehoorsaam te wees in soverre die opdragte van 'n owerheid nie in stryd is met God se woord nie. So hulle kan ons nie opdrag gee om ons geloof te versaak, of wat daarmee gepaard gaan, of voortvlei met ons geloof. En die laaste plek om voorbidding te doen vir die owerheid. En ek dink, mens moet dit heeltyd in ons gedagtes hou. Dit is nog steeds ons plig, selfs al het jy 'n goddelose owerheid, is dit nog steeds ons plig om hierdie goed te doen. En dan moet ons nog steeds hierdie in gedagte hou, nog steeds sê, maar dit is die opdrag wat ons het. Paulus het soortgelyke goed gesê in Romeine 13, toe daar ook 'n goddelose owerheid is. Guido de Bres het hierdie gesê, toe daar ook 'n goddelose staatskerk opset was. Soveel te meer kan ons dit ook vandag sê, al het ons 'n goddelose regering. En moet ons probeer om op te tree soos gelowiges in die verlede. Ek het gedink is belangrik as 'n mens wil kyk hoe het gelowiges in die geskiedenis
te tree, en maar net na doodgewoon Bybelse voorbeelde te gaan soek. En ek het so 4 voorbeelde gehad, wat ek toch gedink het, ons mekaar aan moet herinner. En die belangrike les, en ek sal later daarby uitkom, is God gebruik altyd gewone mense wat gehoorsaam is, om sy wil te laat geskied. Het is nie noodwendig regerings wat die gang van die geskiedenis verander nie. Het is gewone, gelowige en gehoorsame mense wat die gang van die geskiedenis verander. En dit sien ons uit 'n paar voorbeelde wat ons self in die Bybel sien. David, gewone skaapwagter, David word gestuur om sy broers kos te vat op die slagveld. Hy sien daar hoe die leers van sy land stom geslaan is en lam gelê is deur die uitdaging van Goliat. En niemand sien kans nie, niemand sien kans om iets te doen nie. En Goliat daag hulle uit, hy vloek sy volksgenote en hy vloek God. En Saul is lam, en Saul se generaals is lam, en al die soldate is lam. Niemand sien kans om op te staan. En David, die skaapwagter wat net gestuur is om kos te vat vir sy broers, sê maar hy sal met die reus weg. En dan ken ons hierdie geskiedenis en ons ken die mooi aanhaling waar David uiteindelik in sy slingervel en sy paar klippies staan en vir Goliat sê, jy kom na my toe met 'n spies en met 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die lewende God van die leerskare, die God van die slagordens van Israel, wat jy uitgedaag het. Dan sien ons dat David die slingervel slinger en een klippie skiet en die reus val neer. Doodgewone, gehoorsame mens wat optree met net een dryf vooroor. En dit is die eer van God wat uitgedaag het. En dan sien jy 'n totale verandering in daai slag van die Filistyne wat vlug. Petrus, die visserman. Petrus is weer eens 'n voorbeeld van 'n eenvoudige persoon, vervul met die Heilige Gees, evangeliseer hy die mense na Pinkster. Hulle word gevang, die Joodse raad kommandeer hulle om voor hulle te verskyn. Hulle word gegeesel, hulle word gemartel. En na hulle al die martelingsdeur is, dan sê die Joodse raad, wat nou ook maar 'n subowerheid van daai tyd was, sê hulle vir Petrus, maar jy kan gaan, maar hou op om te preek, dan is alles reg. En dan sê Petrus, maar ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan mense. Weereens, 'n mens, eenvoudige mens, wat gehoorsaam is, meer gehoorsaam is aan God as aan mense. En ons weet hoe die geskiedenis verander het ook by die kerk betref. Nehemia, die kelner van die koning, die skinker van die koning, wat van sy familielede verneem dat die stad Jerusalem in pyn lê. Hy werk vir koning Artasasta, hy is deel van die weggevoerdes, en sy werk is 'n nederige werk, hy is die skinker van die koning, hy dra die wyn aan. En na hy verneem het in wat se toestand die stad is hy met 'n lang gesig voor die koning, en die koning vra vir hom, wat pla jou, hoekom lyk jy so ongelukkig? En Nehemia, die eenvoudige kelner van die koning, sê, ek is ongelukkig, want die stad van my mense lê in pyn. God het my gestuur om die stad weer te gaan bou. En 'n vreemde ding gebeur, dat die koning, die heidense koning, eintlik magtig en uitreik en sê, Nehemia, jy kan gaan, jy kan jou mense gaan organiseer. En dan sien 'n mens weer eens, dat hierdie doodgewone skinker van die koning, 'n hele volk, 'n hele boumag opkommandeer, en met hulle spiese in die een hand en hulle troffels in die ander hand bou hulle die mure van die stad Jerusalem weer terug. Kry baie teenkant en hulle word aangeval, hulle word gespot. Hulle sê vir hulle, man, daar sal jakkalse opspring teen die mure, en die mure omval. Dit is 'n hopelose poging wat jy aandoen. Maar uiteindelik word die muur gebou, en uiteindelik word die profeseë van die Here vervul, en die volk keer weer terug na Jerusalem. Van die eenvoudige skinker van die koning, wat gehoorsaam was. Daniel is 'n weggevoerde slaaf. Dit is 'n baie mooi verhaal wat ons baie goed ken, almal in Daniel. Daniel is as 'n jong seun is hy weggevoer as deel van die ballinge.
Maar Daniël oorleef uiteindelik 4 konings van die Meders en die Perse. 4 konings wat elkeen in hulle tye van swakheid gelowiges vervolg het, wat Daniël se vriende in die vuur wou gooi, sonder sukses. Ons lees dat Darius in 'n oomblik van dwaasheid wat hy verkeerd geadviseer is, reik hy bevel uit dat jy nie mag bid nie. En dan sien 'n mens weer eens, Daniël, net soos wat Petrus sê, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan mense, net soos wat die Nederlandse geloofsbelijdenis sê, dat ons aan ons regering gehoorsaam moet wees, behalwe as hulle van ons iets vra wat God nie wil nie. Dan sien ons dat Daniël sê, maar as dit die opdrag is, dan gaan ek aanhou om te bid, en om seker te maak dat almal hom sien, maak hy die deure van sy vensters oop, sodat almal kan sien, hy aanbid. Daniël word in die leeukel gegooi, en die leeu's eet hom nie op nie. En Daniël oorleef uiteindelik 4 konings. Almal van hulle vergaan, almal het tot 'n val gekom, party skouspelagtig tot 'n val gekom, maar Daniël bly bestaan in sy nalatenskap, word vandag nog onthou. Dit bring my by die 5 lesse uit die geskiedenis wat ek dink ons uit die verhale kan neem, uit die belydenis kan neem, en sommer uit die geskiedenis in die algemeen. As ons die vraag vra, wat is ons as gelowiges se rol? Hoe tree ons in verset teen dinge wat rondom ons gebeur wat verkeerd lei? Ek dink die eerste lesse wat ons uit hierdie 4 verhale uit die Bybel uit gesien het, is dat God gewone, gehoorsame mense gebruik om die geskiedenis te verander. Hy gebruik nie regerings nie. Partykeer gebruik hy regerings. Maar in meeste gevalle waar die geskiedenis verander het dit gebeur wanneer doodgewone mense gehoorsaam opgetree. 'n tweede baie belangrike les wat ons eintlik uit die breër geskiedenis leer, is dat instellings was deur die eeue die vestings wat verval teengewerk het. Toe Nehemia die mure van Jerusalem gaan herbou het hy 'n instelling gaan herbou. Hy het 'n stad gaan herbou. En dit was uiteindelik die veilige hawe waarin sy mense teruggekeer het na die ballingskap. As 'n baie interessante geskiedenisboek geskryf deur Vryburg, 'n groot internasionaal bekende historikus. En die naam van die boek is The Rise of Christian Europe. 'n baie interessante verhaal is dat toevallig die afgelope week of 2 weke 567 jaar gelede dat Turkye geval het voor die Ottomane, die moslems. En in daai jare net voor die hervorming was daar maar baie verval gewees. En daar was 'n gevaar dat die Ottomane, die moslems eintlik Europa sou oorspoel en hele Europa sou oorneem. En die baie interessante ding wat Vryburg sê is dat in die tyd van die middeleeue waar die toekoms van die Christendom ook in Europa onseker was die werk van die kerk was om instellings te bou. Hulle het daai kloosters gebou en uit die kloosters het ridderordes en universiteite tot stand gekom. En daai ridderordes en kloosters en instellings wat deur die Christene van Europa gevestig is in die donker tyd toe Europa gevaar geloop het om oorspoel te raak. Juist daardie instellings het die lig geword van waar Europa sy tradisie beskerm het en uiteindelik die destydse Islam gevaar oorkom. Ironies genoeg het Europa nou weer dieselfde fout gemaak en daai instellings het Europa begin afbreek en dan wonder mense of dit nie die rede is dat die bedreiging net gekom het en die bedreiging net weer groter geraak. Maar instellings wat gevestig is, was deur die jare die beste manier om verval teen te werk. Volgende les uit die geskiedenis is dat 'n heersende ideologie nie vir ewig bly staan nie. Al wat ewig is God.
soos wat Daniël van die begin af, Nebukadneser koning tot by na Kore se tyd, daar was. En al die krisisse wat oor sy pad gekom het, oorleef het. So was God van die begin af daar en hy sal ook vir altyd daar wees. Zuma sal kom en gaan, Ramaphosa of Dlamini Zuma of wie ook al sal kom en gaan, hulle sal kom en verdwyn. Maar God sal vir altyd daar bly. En die ideologie wat op die oomblik lyk of dit die toonaangewende ideologie is, bly nie vir altyd die toonaangewende ideologie. Ek het baie interessante gesprekke gehad met mense wat daar waar ons bly, en Gerben sal dit weet, want hy kom ook uit die omgewing, hy bly baie Nederlandse immigrante wat na die Tweede Wêreldoorlog Suid-Afrika toe getrek. Baie van hulle was die slagoffers gewees van die nazi-oorheersing van Duitsland. Een van daai ooms het vir my vertel dat hy was 'n jong seun toe die nazi's Nederland ook oorgeneem het. En as jong seun het sy ouers was deel van die weerstandsbeweging wat weerstand gebied het teen die nazi-oorheersing van Nederland. En hulle groot debatspunt, want daar was maar Nederlanders aan albei kante van die verdelingslyn. Die groot debatspunt was, sekere mense het gesê, die nazi's is so baie, is so magtig. Hitler is so sterk in Duitsland, dat ons hulle nooit sal wen nie. Die geskiedenis het geleer dat, ja, hy was magtig, hy het die grootste deel van Europa oorheers op daai stadium, hy was besig om Rusland oor te vat in die tyd, en die Britannië ook in beweeg. Maar wat ons weet is dat ook Hitler tot 'n val gekom. Die ander groot bedreiging, 100 jaar verjaar, is dit 100 jaar sedert die Russe of die Bolsjewiste in Rusland oorgeneem. Die Loeie Revolusie in Moskou plaasgevind het en dat die kommunisme eintlik beslag gekry het in die vorm van 'n regering wat oorgeneem is. 100 jaar later, waar ons, toe ek 'n jong seun was, gedink het die kommunisme is die grootste bedreiging, die grootste gevaar van die wêreld en dat die hele wêreld oorgeneem gaan word deur kommuniste. En kommunisme ook in die internasionale wêreld tot 'n val gekom. Ongelukkig is nog nie by ons tot 'n val gekom, maar dit sal ook hier tot 'n einde. So telkens sien ons dat jy dink dat die situasie waarin jy is ewig is, maar daar 'n verandering kom wanneer dit minste verwag word. As deel van die kommunistiese oorheersing van die wêreld was, weet ons dat Oos-Duitsland byvoorbeeld na die Tweede Wêreldoorlog aan Rusland gegee het. En so het Oos-Duitsland 'n kommunistiese staatjie geword, eintlik 'n deeltjie van 'n kwart van Duitsland, wat 'n kommunistiese staat geword het, 'n staat geword het waar mense verskriklik eintlik maar onderdruk is in die naam van die kommunistiese ideologie. Ek het nou gesê, God laat sy wil geskied deur doodgewone mense wat gehoorsaam is. Interessante staaltjie is hier 25 amper 30 jaar gelede, weet ons dat die groot nuus gekom het van die Berlynse muur wat geval het. Maar die verhaal wat nie baie vertel word eintlik nie, is waar het daai beweging begin wat gelei het tot die val van die Berlynse muur. Die verhaaltjie daarvan is 'n baie interessante verhaaltjie. Dit is 'n verhaal van 'n Lutherse predikant, Peter Vryburg, wat die Sondag aand, soos altyd in sy kerkie in Leipzig in Oos-Duitsland gepreek het. En hy het gepreek uit Matteus 6, die teksgedeelte was, julle is die lig vir die wêreld en die sout vir die aarde. En na die erediens toe hulle uit mekaar uitgaan, toe hulle nou in die kerk in mekaar gekom en hulle toe om sigbaar te demonstreer dat hulle lig vir die wêreld is. En daai 100 mensies wat al by mekaar was in die kerk, lampies, liggies aangesteek. En met daai liggies al om die kerk begin stap. Dit is al wat hulle gedoen. En die mense van die dorp, van die stad het dit begin sien, en hulle het ook liggies gevat, en ook begin stap om die kerk. En die 100 mense wat deel van die erediens was, het later 1000 geword. En later het dit 10.000 geword. Die mense het net aanhou stap met hulle liggies. En uiteindelik het hierdie reuse optog in Leipzig het oorgespoel na Berlyn toe.
en die reuse deelname wat begin het met 'n klein kerkie, 100 mense wat met liggies om die kerk begin beweeg, het daartoe gelei dat die Berlynse muur geval het. Die geskiedenis het radikaal en drasties verander na hierdie gebeure. Dit bring my by die laaste punt. Verandering kom wanneer mense dit die minste verwag. Ons het, as jy gaan lees wat die geskiedenis van Oost-Duitsland is, as jy gaan lees van die geskiedenis van die val van die Ystergorde, die val van die kommunisme in Oost-Europa en in die USSR, dan sien jy dat kommunisme was op sy sterkste gewees toe dit tot einde gekom. Niemand het gedink. Hulle sê dat die Oost-Duitse owerhede was absoluut stom geslaan oor hierdie opstand wat gekom het en net die Berlynse muur tot 'n val kom. Hulle kon dit nie glo nie, want Erich Honecker, wat op daai stadium die kanselier van Oost-Duitsland was so magtig soos nooit tevore nie. Hy was so goed ingegrawe soos nog nooit tevore nie, en sy kritisie en sy oppositie was so hopeloos soos nog nooit tevore. Maar op die regte tyd, gehoorsame mense wat die woord prakties leefbaar gemaak het 'n beweging aan die gang gesit wat die geskiedenis verander. Dis 5 lesse, ek herhaal hulle weer. God gebruik gewone, gehoorsame mense, nie altyd regerings. Instellings was deur die eeue die vestings teen verval. Die heersende ideologie is nie ewig nie, slegs God is ewig. Omstandighede word verander deur gelowiges wat bidden doen wat hulle nie doen. Die laaste plek verandering kom wanneer die minste verwag. Ek het nie nou vir julle gesê wat presies moet jy doen nie. Wat ek wel gesê het is, doen dit wat God van ons verwag. Bly getrou aan dit wat ons bely, bly getrou aan ons opdrag as gelowiges, en leef ook ons belydenisse uit en bou. Bou op elke manier denkbaar. Doen jou werk op so 'n manier denkbaar. So 'n goeie manier denkbaar om daarvan 'n reuse sukses te hê. Bou jou besigheid uit dat dit 'n sukses is. Bou jou boerdery uit dat dit die grootste denkbare sukses is. Op sy tyd bring God die verandering waarvan ons wag. Ek dink dit is ons opdrag as gelowiges. Dankie vir